So, jou eerste stap gaan dan nou wees om hierdie punt B van jou in sy poolkoördinate te skryf, en dit het ons nou reeds gedoen, so ons gaan dan sê, hierdie enetjie hierso is my x-koördinaat, en hy gaan dan nou net cos beta wees, en dan is die y-koördinate, is die teenoorstaande op die skynsy, so hy is die sin van beta. So daar is B se koördinate dan nou, in vorm van 'n poolkoördinaat, en dan gaan ek dieselfde doen vir A. Ek gaan nie weer 'n skets teken nie, myself te geld daar. Nou werk ek net met alfa. So as ek aangrensend op skyn sit, dan kry ek cos alfa. So nou gaan my x-koördinaat cos alfa wees. En my y-koördinaat gaan hierdie een wees, so dis die teenoorstaande op die skynsy van alfa, so dis sin alfa. So is net die hoek wat met ander woorde verander, want die radius is albei 1. Goed, dan gaan ek nou heel eerste die afstand uitwerk tussen A en B. So ek kan dit op twee maniere doen. Ek kan dit doen met my afstandsformule, want ek het koördinate. So kom ons doen dit eers met die afstandsformule. Nou ek gaan sommer klaar quadreer, sodat die wortel kan wegval. So ek werk met die afstandsformule AB kwadraat uit, met ander woorde, x2 minus x1 kwadraat, plus y2 minus y1 kwadraat. Goed, en dan gaan ek sê cos alfa minus cos beta, want dis mos nou my twee punte wat ek gaan aftrek van mekaar af. So cos alfa minus cos beta. En dan kwadreer ons dit. En dan vat ons die sin alfa minus sin beta. En ons kwadreer dit ook. Goed, dan gaan ons en ons gaan hierdie nou uitmaal. Ok, ek gaan net bykie hierdie kant skryf. So nou vereenvoudig ek my cos alfa min cos beta kwadraat. So ek gaan kry cos kwadraat alfa. Dan my middelterm, cos alfa maal min cos beta maal 2. So minus 2 cos alfa cos beta. Dan kwadreer ons vir cos beta, so plus cos kwadraat beta. Doen ons dieselfde vir sin alfa min sin beta, so daar gaan ek ook kry sin kwadraat alfa. Dan maal ek sin alfa met min sin beta, maal met 2, so ons kry minus 2 sin alfa sin beta. En dan kwadreer ek my sin beta, so ek kry plus sin kwadraat beta. Nou gaan ons 'n bietjie ons identiteite gebruik. Cos kwadraat alfa en sin kwadraat alfa is 1. Cos kwadraat beta en sin kwadraat beta is ook 1. En dan bly daar nou nog oor daai gedeelte, so ons nie iets meer kan doen nie, so ons gaan hulle net so oorskryf. Goed, dit is die een manier hoe ek AB se afstand kan kry, as ek hom dan nou gekwadreer het. Wat 'n ander manier kan ons ook AB se afstand bereken? Mary? Ek het 'n driehoek. Ek het twee sye met 'n ingeslote hoek. Die kosreël. Yes. So ek gaan ook vir AB bereken met die kosreël. Wat is die kosreël? So as AB kwadraat wil uitwerk, wat die sy teenoor die hoek is, dan vat ons vir A ook kwadraat
plus OB kwadraat minus 2AO maal OB maal die kos van die hoek tussen die twee. Ok, raai, kom skryf om. AB kwadraat is ook gelyk aan AO kwadraat plus OB kwadraat minus 2 maal AO maal OB maal met die kos van hoek AOB. En nou gaan ons net in vervang. So, in AO kwadraat se plek kan ons nou skryf 1 kwadraat. OB is ook 1 kwadraat. Minus 2 maal 1 maal 1 maal met die kos van alfa minus beta. Nou as ek nou AB kwadraat as dit gekry het en ek het AB kwadraat ook as hierdie gekry, wat beteken dit dan? Dit is presies dieselfde, so ek kan dit gelykstel in mekaar. So hierdie gedeelte 1 plus 1 minus 2 cos alfa cos beta minus 2 sin alfa sin beta moet dieselfde wees as 1 plus 1 minus 2 cos alfa min beta. So daai twee gedeeltes is gelyk aan mekaar. So daai ene en daai ene is albei AB kwadraat en daarom kan ek hulle gelykstel aan mekaar. Goed, en nou kan ons bietjie vereenvoudig. So hierdie kant het jy 1 plus 1, daai kant is ook 1 plus 1, so as daai 1 plus 1 daar optel en ons trek het hierdie kant af, dan is al daai ene weg. So al wat hier oorbly is min 2 cos alfa, cos beta, min 2 sin alfa, sin beta en daai min 2. Ons skryf hom maar gou so uit. En dan sal hulle almal 'n min 2. En dit is 'n vergelyking. So ek mag deel met min 2. Dus ek nou regter met min 2 deel, dan kry ek cos alfa cos beta minus sin alfa sin beta is dieselfde as cos alfa min beta. Ons gaan voor die klooklijn en vraag, graad 12-3, 12-4 en 12-5. Julle gaan na juffrou van Rensburg se klas toe in die veld toe. Graad 12-3, 4 en 5, so klas van julle na juffrou van Rensburg se klas toe in die veld toe. Goed, dan gaan hulle in eksamen vir jou sê, nadat jy nou, as jy wil hê met die volgende bewys, dan gaan hulle vir jou sê, aanvaar nou, dat hierdie identiteit geldig is, en dan vra hulle vir jou om dan nou die ander identiteite te bewys. So, hierdie enetjie is die lang bewys, dis die enigste een wat jy op die lang manier gaan bewys, die rest gaan ons dan nou alles net aanvaar dat daar in plaas so is, en dan gebruik ons hom om die ander te bewys. Gaan ons klaar te daar?
Goed, so ons gaan dan nou heel eerste bewys dan dat cos alpha plus beta gelyk is aan cos alpha cos beta min sin alpha sin beta. So dis ons tweede bewys. So ek kan ons gaan neerskryf en ons gebruik dan nou soos ek sê hierdie identiteit wat ons nou daar neergeskryf het, wat ek gesê het aanvaar dit. So ek nou nie daar boonste deel weer te skryf nie, ons het dit nou klaar geskryf. So ons gaan nou net daar in nommer 2 gaan bewys.